Goeiedag geseënes van die Here, dit is Henko hierso. En ek wil graag bietjie met ons vandag 'n onderwerp bespreek wat ek die laaste ruk nogal baie sien kop uitsteek. En dit is nogal iets wat ek oorwonder en dan krap ek so bietjie kop oor 'n ding en dan gaan kyk ek bietjie of dit Bybels verantwoordbaar is. Nou ek wil eintlik net hier vir die staanspoor af sê dat hierdie is 'n baie kontroversiële onderwerp. Hierdie is 'n onderwerp waar ek weet natuurlik ek baie vlek oor gaan kry, maar ek wil hê jy moet mooi luister wat ek sê. Laat jou gees luister wat ek vandag vir jou wil sê. En ek wil bietjie met ons praat oor hierdie sogenaamde teachings wat ek deesdae hoor, oor simbole. Jy weet, alles oor simbole. Byvoorbeeld, as jy nou 'n kruis dra, as jy nou 'n kruis het in jou kerk, of as jy nou die kruis, soos ek byvoorbeeld wat 'n kruishangertjie dra, dit is nou die simbool van Tammuz, jy weet, allerhande simbole, jy mag nie 'n kruis sê nie, jy mag nie, byvoorbeeld, dit en nie, mag jy dat en nie, jy mag nie, jy hele verstaan wat ek bedoel, hierdie simbole, ook een waar ek al nogal baie kontroversie is, ek sal nou een bietjie daarin raak, byvoorbeeld die Dawidster, weet, op die vlag van Israel byvoorbeeld, wat mense sê, dit is nou okkultiese teken en hulle, en so, ek wil vandag bietjie oor dit praat, en ek wil hier met rarig bietjie, net, jou hart vandag oopmaak, en jou verstand een bietjie oopmaak, en ek bid dat die Here dit sal gee, dat mense sal hoor wat die woord van die Here sê rondom hierdie ding. En ek wil 'n paar vrae vra rondom hierdie sogenaamde teachings, want daar gaan nou video's en boodskapies nou die ronde wat mense nou baie vrees aan jou hand maak. En ek het al baie hierdie vrae gekry rondom hierdie tipe ding. En ek wil bietjie oor hierdie onderwerp gaan praat. Nou ek wil hê jy moet saam met my lees in die woord van die Here daar in 1 Korintiërs hoofstuk 8. En ek wil hê ons moet nou eerstens gaan kyk wat sê die woord van die Here. 1 Korintiërs hoofstuk 8. En nou hier praat hy in konteks oor die offer aan vleis aan afgode. OK, maar ek wil nou hê jy moet nou die konteks praat. Ek gaan nou praat oor afgode en ek gaan nou praat oor offer vleis en ek gaan nou praat oor kos wat ons eet en sulke tipe goeders, maar ek wil hê met die konteks sien, kom ons trek nou die vergelyking nou deur en ons vat dit nou 'n bietjie verder en nou moet jy konsekwent wees in jou redenasies. En ons trek dit oor na simbole toe en na al hierdie tipe goeders toe. En nou, kyk, ek wil ook nou nie vandag praat oor ooglopende simbole, soos byvoorbeeld die sataniese teken met die bokkop. Dit weet as ons nou is 'n openlike okkultiese teken. Dit julle verstaan wat ek bedoel. En byvoorbeeld die vrymeselaar, daai van die passer in die winkelhak en die tipe goed. Ek wil ook dit self van die staanspoor af sê, ek is nie 'n vrymeselaar nie, ek is nie deel van die Illuminati nie, ek is nie een van hierdie weird oudjies nie, ek is 'n wedergebore, bloedgewaste, Heilige Gees gevulde kind van God. OK. So ek praat uit die konteks van dit. Ek praat nie van dat wat mense gaan sê, hierdie is 'n vrymeselaar, wys hulle glad nie. Ek wil hê jy moet nou die woord hoor wat ek vandag probeer verduidelik. So ek gaan nou baie in diepte praat. Ek wil bietjie net agtergrond skep rondom hierdie dinge wat ek sê, dat jy verstaan uit watter perspektief ek na hierdie saak gaan kyk. So ek gaan nou Bybels na hierdie leerstellings kyk wat hierdie mense so genaamd maak, byvoorbeeld oor die simbool van die kruis. En dit is die simbool van Tammuz is en dit is nou okkulties en dit is nou dit en byvoorbeeld die Israeliese vlag of as jy 'n ring sal dra wat byvoorbeeld ek hier is net 'n gewone ring maar byvoorbeeld die ring sal dra wat byvoorbeeld 'n leeu op het wat uitbeeld the Lion of Judah sê maar dis okkulties of die Jerusalem cross daai wat ons kry wat die Byzantynse kerke gebruik het altyd en wat baie populêr is omdat die Jerusalem cross. Dus ek gaan nie nou op dit ingaan op daai nie, maar ek sal vir julle foto's en video's daarvan opsit en dan gaan en selfs tekens soos die menorah en jy weet al hierdie tipe goeders. Wil ek gaan kyk is dit regtig okkultiese simbole en wat sê die woord van die Here daaroor? En hoe moet ons hierna kyk? Nou goed. Kom ons begin in 1 Korintiërs hoofstuk 8. En ons gaan lees daarso saam. En met betrekking tot die offervleis aan die afgode, weet ons dat almal kennis het. Kyk wat sê, die kennis maak opgeblase, maar die liefde stig. Jy weet, almal dink in vandag se tyd, hulle weet iets.
Almal dink vandag se tyd, want ons het menslike kennis. O, ek is nou so slim. En weet jy wat, as ons gewoonlik vir hierdie mense vra, waar kom jy aan jou informatie? Dan gaan hulle vir jou, die Here het aan my geopenbaar. Hy lieg man, die Here het nie vir hom geopenbaar en vir hom gesê, hy, daai hierdie simbool vir die kruis, is 'n duiwels teken. Hy lieg as hy dit sê. Hy het iewerste iets gelees of 'n afleiding gemaak of iets uit homself uit, dis 'n menslike perspektief. So ek gaan dit sommer punt nommer 1 sê. Nou kyk jy wat sê hierso. Die kennis maak opgeblase, maar die liefde stig. So wat is die eintlike doel waar volgens ek en jy, wat is die eintlike ding wat ons op die einde van die dag moet in gedagte hou? Dat liefde stig, dat broederliefde nog steeds 'n rol moet speel. Jy gaan sien in die einde waar kom hierdie hele boodskap nou mekaar. So, nou kom hy verder vers toe. Hy sê, as iemand meen dat hy enige kennis het, weet hy tog niks, soos 'n mens behoort te weet nie. Maar as iemand God lief het, die word deur hom geken. Hoor gou hierdie vers. As iemand God lief het, die word deur hom geken. So hier wil het vir my sê, as ek God lief het, weet God ek het hom lief. En ken God my. En weet God met wie ek praat, as ek met hom praat in gebed. Ek staan in verhouding met die Here. Dan gaan hy vers 4 nou. So hy sê eers hierdie van, so as ons God lief het, dan word ons deur God geken. Hoe? Deur die Heilige Gees. So, ek hoef nie 'n spesiale iets te doen om deur God geken te wees nie. As ek God lief het, is die Heilige Gees in my, en dan sal ek, en God sal my ken, en ek word deur God geken. Dis dit nie awesome om te besef nie. Kyk nou, nou praat hy hier oor. Nou gaan hy verder, hy sê, wat dan die eet van offervleis aan die afgode betref, weet ons dat 'n afgod niks in die wêreld is nie, en dat daar geen ander God is nie, behalwe een. So wat sê die woord van die Here vir ons hierso? Hy sê vir ons hierso in die eerste plek, 'n afgod is niks in die wêreld nie. Dit beteken, nou wil ek hierdie vraag vra, is daar ander gode? Bestaan daar ander gode? Nee. Daar is net een lewende God. Daar is net een lewende God. Daar bestaan nie ander gode nie. Wie maak afgode? Ons mense. Mense maak afgode. Mense maak 'n afgod van iets. Mense vat hierdie beeldjie en dan sê hulle, okay, dit is nou 'n God. Kom ons dan bid hom. Maar wat is hierdie? Is hierdie 'n God? Nee, dis niks. Dis 'n beeldjie. Hy beteken niks. So daar bestaan nie ander afgode nie. Dis mense wat afgode maak van goed. Dan gaan hy verder hierso. Hy sê dan, wat dan die eet vir die offervleis aan die afgode betref, weet ons dat 'n afgod niks in die wêreld is nie, en dat daar geen ander God is nie behalwe een. Want al is daar ook sogenaamde gode, so hy sê, al sou daar ook ander gode wees, nê. Of dit in die hemel en of op die aarde is, soos daar baie gode en baie here is, want wie maak dit? Mense, nê. Tog is daar vir ons maar een God, die Vader uit wie alles is en ons tot hom, en een Here Jesus Christus, deur wie alles is en ons deur hom. Nou wil ek sommer nog 'n ding aanspraak. Hierdie mense wat ons nou so sê, as jy die naam Jesus gebruik, dan bid jy mos nou 'n afgod. Of as jy nou nie die Hebreëse name gebruik. Hierdie vers kanselleer dit. Want die vorige vers sê, as ons God lief het, die word deur hom geken. En dan sê hy hierso, van vir ons is daar net een God, die Vader uit wie alles is, en ons tot hom, en een Here Jesus Christus, deur wie alles in is, deur hom. As ek vir hom sê, Jesus, Here Jesus Christus, Jesus Christus, Jesus Christ, Yeshua, wat ook om, ek, die Heilige Gees in my, ek praat mos met God, en as, omdat ek God lief het, weet God mos ek praat met hom, en daar is vir my geen ander God nie. Maak het sens. So wie maak afgode van goed? Mense. Nou gaan ons verder. Hy sê, dan verder gaan hy van, hy sê, die kennis is egter nie in almal nie. Maar sommige nog altyd bewus van die afgod, eet dit as 'n afgodsoffer. So, hy sê, hierdie kennis wat ek nou met jou gedeel het, dat daar is nie ander gode nie. Daar is nie ander mense, dis mense wat afgode maak van goed. Is nie, hy sê, hierdie kennis is egter nie in almal nie. So hy sê, daar is onkundige mense daar buite, wat dink dat daar 'n afgod is, wat dink dat 'n afgod iets is. Hy sê, maar
sommigen nog altijd bewust van die afgod, eer dit as 'n afgodsoffer. So, hulle sien dat, so, hy praat in context hier van die vlees wat afgode geoffer is. Hulle sê, hulle eer dan, maar hulle weet dat dis aan afgod geoffer. So, ek wil hier met dit insien, want ek praat in context nie net oor kos nie, maar ek wil dan praat oor hierdie beelde en die symbole en hierdie type goeders. Okay. Kyk wat sê vers 8, hy sê, en hulle gewete wat swak is, word besoedel. So, hierdie mense het 'n swak gewete. Hy sê, maar die voedsel bring ons nie nader by God nie, want as ons eet, het ons geen oorvloed nie, en as ons nie eet, ly ons geen gebrek nie. So hy sê, so, of jy nou daai vleis wat nou die afgode geoffer is, eet of nie, dit maak nie saak nie, want, hoekom, vir ons is daar net een God. Hy sê, want as ons eet, het ons geen oorvloed nie, en as ons nie eet, ly ons geen gebrek nie, want die voedsel bring ons nie nader by God nie. Dis die sal, nou, ek wil in context praat van die simbole ook, ek wil hier moet sien waarom toe ek met die ding gaan. Hy sê, vers 9, maar pas op dat hierdie vryheid van julle nie miskien 'n struikelblok word vir die wat swak is nie. So daar is mense wat swak is in die geloof, wat dink dat 'n afgod iets is, wat dink dat okay, julle sien, julle hoor nou daar, hy sê, want as iemand jou wat kennis het aan tafel sien van 'n afgodsempel, sal sy geweet dat sy swak man is, nie aangemoedig word om van die offervleis en die afgode te eet nie, en dan moet die swakke broeder vir wie Christus gesterf het, verlore gaan deur jou kennis, maar deur so deur die broers te sondig en hulle gewete wat swak is seer te maak, sondig julle teen Christus. Daarom as voedsel my broeder laat struikel, sal ek in die ewigheid geen vleis het en my broeder nie te laat struikel nie. So, hy sê hierso, ons moet nie 'n struikelblok wees vir ander nie. Ons moet nie 'n struikelblok wees vir ons wat kennis het, wat dan weet, 'n afgod is niks, moet ons nie 'n struikelblok wees nie. Nou wil ek bietjie praat oor hierdie simbole en hierdie tipe goed. En ek wil nog 'n skrifgedeelte aanhaal, en ek wil vir ons lees daarso in Kolossense hoofstuk 2, en ek wil praat daarso in vanaf vers 20. As julle dan saam met Christus die eerste beginsels van hierdie wêreld afgesterf het, waarom is julle asof julle nog in die wêreld lewe onderworpe aan insettinge soos raak nie, smaak nie, roer nie, aan nie? Almal dinge wat deur die gebruik bestem is om te vergaan, volgens die gebooie en leringe van mense, wat, alhoewel dit 'n skyn van wysheid het, in eie sinnige godsdienst en nederigheid en in gestrengtheid teen die liggaam, geen waarde het nie, maar strek tot versadiging van die vlees. Hoor gou mooi wat sê hierso. As jy dan saam met Christus die eerste beginsels van die wêreld afgesterf het, waarom is jy asof jy nog in die wêreld lewe onderworpinge aan insettinge soos raak nie, smaak nie, roer nie, aan nie? Hy sê as ons in Christus is, as ons Jesus Christus ons redder, saligmaker en verlosser aangeneem het en ons geloof en vertroue geplaas in sy volbringde werk aan die kruis, waarom onderwerp ons nog aan hierdie wette van, o, ek mag nie aan dit raak nie, ek mag nie dit sien nie, ek mag nie dit dra nie, o, ek mag nie dit nie, ek mag nie dit, daai simbool, hierdie ding, ek mag nie hierdie kruis dra nie, want dis mos nou so. Hy sê, dis insettinge van mense, almal dinge wat deur die gebruik bestem is om te vergaan, volgens die gebooie en leringe van mense. Nou kom ek terug in die vraag toe, as ek vir hierdie persoon vraag, wie het vir jou gesê, dat hierdie kruissymbool is okkulties? Dan gaan hy vir jou sê, o, het jy al daai ou se DVD gekyk? Of hierdie ou se, sê ek, nee, wie dit vir hom geopenbaar? O, die Here, hy lieg, man. Die Here het nie vir hom geopenbaar nie. Hy lieg straightforward. Hy, dis 'n lering van mense, dis 'n instelling van mense. Okay. Wat, alhoewel dit 'n skyn van wysheid het, dit klink soos wysheid, dit klink of dit reg is, in eie sinnige godsdienst, so dis 'n godsdienst wat hulle self geskep het, en nederigheid en gestrengtheid teen die liggaam, geen waarde het nie. So hy sê, nou wil hulle die liggaam van Christus nou so streng beheer, oei, jy mag nie so nie, moet nie so nie, raak nie, smaak nie, roer nie, aan nie. Hy sê, dit het geen waarde nie, geen waarde nie, maar strek tot versadiging van die vlees. Wat maak dit? Dit maak hom net opgeblase. Nou goed, kom ons gaan praat nou 'n bietjie oor hierdie simbole en oor hierdie goed. Punt nommer 1 wat ek wil doen is, wat ek wil noem is dat Satan is 'n copycat. Satan kopieer dinge. Hy is 'n copycat. Hy kopie alles wat van God is en hy maak 'n kopie daarvan. En hy steel dit basies.
En nou sien mense net dit wat hy gekopie het en dit wat hy gesteel het raak, en hulle sien nie eintlik die ander kant van die saak nie. Ok, kom ons begin eers by die punt, wie skep afgode? Ek het dit nou genoem, wie skep afgode? Mense skep afgode. Mense maak afgod van iets. Mense maak 'n verkeerde simbool van iets. Mense. Nie God nie, mense. Dan wil ek nou vir jou praat, dan wil ek die tweede vraag nou vra. Wie interpreteer simbole? En luister mooi hierdie vraag. Wie interpreteer die simbool? Byvoorbeeld, kom ek vat 'n stoel. Kom ek sit 'n stoel neer. En ek sê vir jou, hier is 'n stoel. Hier wys ek nou vir jou 'n stoel. Wat sien jy as jy na 'n stoel kyk? Jy gaan vir my sê, ek sien 'n plek waar ek kan sit en waar ek kan rus. Dis 'n sitplek vir my boude, laat my bene 'n bietjie kan rus. Jy is absoluut reg. Maar kom ons vra daai selfe vraag vir 'n vrymeselaar. Wat sien hy as hy 'n stoel sien? Hy gaan vir jou allegories daarna kyk. En hy gaan vir jou sê, nee, ek sien 'n troon. Vir my is dit 'n troon, is 'n simbool van 'n troon, van 'n koninkryk, van 'n heerskappy, van 'n, dit is vir my 'n simbool van 'n owerheid. Nou, wie's reg en wie's verkeerd? Wie's reg en wie's verkeerd tussen die twee? Jy sien, dit hang af van die persoon wat dit interpreteer. Dis 'n stoel. Maar die persoon wat dit interpreteer, vir hom het daai interpretasie 'n werklikheid geword. So, as ek daai stoel interpreteer as 'n sitplek vir my boude, vir my is dit 'n sitplek vir my boude. Dis wat ek interpreteer van hom, dis wat ek sien, dis vir my, dis my realiteit. Vir die vrymeselaar wat na die stoel kyk, vir hom is dit 'n interpretasie van 'n troon. Hy sien dit as 'n troon. So as ek byvoorbeeld na die kruis kyk, vir my is dit, as ek na hom kyk en ek maak 'n interpretasie van hom, vir my is dit, vir my Henko, 'n persoonlik Henko, is dit 'n interpretasie van 1 Korintiërs 1 vers 18. Die woord van die kruis is wel dwaasheid vir die wie verlore gaan, maar vir ons wie gered word, is dit die krag van God. So wanneer ek die simbool van die kruis sien, is my interpretasie hiervan, vir my is die woord van die kruis wel dwaasheid vir die wie verlore gaan, maar die woord vir die kruis wel daar is vir die verloor, maar vir ons is wie gered word is die krag van God. Dis my interpretasie daarvan. Maar vir 'n ander ou sê, "O, dis 'n simbool van Thomas, dis 'n okkultiese simbool." Wie's reg en wie's verkeerd is in ek en hy? Wie's reg en wie's verkeerd? Jy sien dit kom neer op die persoon wat die interpretasie doen. My realiteit, my werklikheid is dit. Sy realiteit en sy werklikheid is dit. Wie is reg, wie is verkeerd? As daar 'n nommer 6 op die grond geverf is, en ek staan aan hierdie kant en daar is 'n 6 voor my, jy staan aan daai kant, wat sien jy? Jy sien 'n 9. Wie is reg, wie is verkeerd? Wie interpreteer daai simbool korrek? Hoor julle wat ek probeer sê? Wie is die interpreteerder van die simbool? En soos ek gesê, die duiwel kopieer goed. Net soos wat daar simbole vir God kan wees, kan die duiwel hierdie simbool vat en hy kan mense beïnvloed om dit anders te interpreteer. Kyk byvoorbeeld jou tekkies. Baie mense dra Nike tekkies. Daai Nike teken. Dis 'n teken van 'n Griekse afgod. Nike was 'n Griekse afgod gewees. As jy gaan kyk na Hermes en al daai, dis wat dit vandaan kom. Nou, dit beteken, dan mag jy die tekkies dra nie. Hoor julle wat ek probeer sê? Wie het gesê, dat dit is die simbool van Tammuz? Byvoorbeeld, wie het dit gesê? Mense. Dit is intussen nie die simbool van Tammuz nie. Tammuz het 'n ander simbool. Net so by the way. Maar dit is byvoorbeeld een van die voorbeelde, daar was verskillende maniere hoe hulle mense gekruisig het. Daar was mense is op 'n X-vorm gekruisig, mense is op 'n paal partykeer gekruisig, mense is op 'n T-vorm gekruisig partykeer. Maar ons as ons gaan kyk na die volgens die geskrifte en ons gaan kyk na volgens die Joodse geskiedenis, ons gaan kyk na interpretasie van skrif, was hierdie die moontlike die heel waarskynlikste manier waarop Jesus gekruisig was. Nou wie's reg en wie's verkeerd? Wie se simbool, se interpretasie is reg verkeerd. Kom ons kyk na die ster van Dawid. En hier is iets baie interessants wat ek vir julle wil wys. Op die Israeliese vlag is die Dawidster, wat ons noem die Dawidster. Nou gaan almal so 'n keer oor en sê, dis nou 'n kultiese simbool.
Dis een vrymeselaar symbool en is dit. Interessant genoeg as jy gaan kyk Capernaum. Capernaum, wat dateer uit Jesus' tyd het, so by the way, is daar klippe wat die symbole op het, en onder andere die Davidster, wat die symbool vir Israel was, nog voor die bestaan en ontstaan van vrymeselaarij. So wie het die symbool geïnterpreteer as okkulties? Die mense, die mensdom. Net so ook die teken van die menorah, ek gaan vir julle foto's hier so opsit. En die klippe dateer terug, nog voor Jesus. Nou vraag ek, wie het gesê, symbole, die symbole is nou okkulties van aard. Dis wat mense daarvan interpreteer. Intel, die symbool van die vis, jy weet die vis die symbool. O, dis een okkultiese vrymeselaar, is dit. Wie het gesê, die inteendeel was die symbool wat gebruik was vir die vroege christelike kerk, die eerste christelike kerk, toe die hulle so verskrikkelijk geonderdruk was deur die Romeine en vervolg was deur die Romeine, het hulle daar die symbool gebruik om die christene te identificeer. Maar nou, en vandag sê, wie interpreteer het? Ek hoop het kom neer, julle verstaan wat ek probeer sê daarop. So nou dit is dieselfde met die Jerusalem cross. O, dit is nou een vrymeselaar, dit is een crusaders teken of whatever. Maar in teendeel, as jy gaan kyk na die betekenis daarvan, wat oorspronkelijk aan het gegee was, was dat die evangelie in die vier uithoeke van die wereld sou versprei word. Wie interpreteer die symbole? Die mens interpreteer symbole. Weet jy hoeveel mense kry ek op die dagelikse basis wat vir my boodskap is, dat hulle, mag ek 'n kruis dra? Mag ek 'n kruis in my huis hê? Mag ek dit? Natuurlik mag jy. Want wie se interpretasie is, wie het vir jou gesê? Dit is daai symbool. Dan gaan kyk jy, dit is 'n mens wat dit vir jou gesê het. Maak dit sin wat ek probeer sê by die video? Maak dit sens? Ek weet, ek gaan baie vlek kry hier oor. Maar ek wil die mense met 'n bietjie logies daarna kyk. Wat sê die woord van die Here hier vir ons oor die afgodeerde goeders? Dit is in die eerste plek deur mense gemaak. Dis mense wat swak is in die geloof. Dis mense wat nie die volbringende werk van Jesus Christus aan die kruis verstaan en vir hulle het dit nog nooit 'n werklikheid geword nie. Van nou lewe mense in vrees, van nou eweskielik word allerhande laste op mense gelaai en allerhande dinge om wat in hulle lewe in vrees en hulle lewe nou in gebondenheid, want hulle is so bang. Hulle gaan nou iets hê wat God van hulle gaan af wegneem en alles. Terwyl die Here sê as iemand God liefhet, die word deur hom geken. Kan julle sien eintlik hoe leringe van mense bindings op mense plaas. En die woord van die Here sê, julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vry maak. Nie in gebondenheid bring nie. Nie in vrees bring nie. Nou wil ek vir ons afsluit in Romeine hoofstuk 14. En ek wil weer eens met julle hierna luister. Wat sê Romeine hoofstuk 14? Vanaf vers 1. En neem hom aan wat swak is in die geloof om nie oor sy gevoelens te oordeel nie. Jy sien, daar is mense wat swak is in die geloof. Bedoelende, hulle verstaan nie die volbringende werk. As hy praat van die geloof, praat het van om die verstaan, die volbringende werk van Christus te verstaan wat hy gedoen het aan die kruis. Neem hom aan wat swak is in die geloof om nie oor sy gevoelens te oordeel nie. Hierdie mense wat so ag lê op hierdie goed, dis duivels. Want ek praat nie van op ooglopende, okkultiese simbole nie. Ek meen, as ek nou moes nou hierdie bokkop, pentagram, sataniese pentagram nou hier vir jou gaan wys met die bokkop en die goeders, dan weet ons mos nou, dis 'n sataniese simbool. Dis die simbool van die sataniese kerk. Natuurlik is dit okkulties. Natuurlik gaan ek dit mos nie in my huis sê nie. Natuurlik gaan ek mos niks daarmee te doen nie. Maak het sin dat ek probeer sê daaruit. Maar byvoorbeeld om my kruis te dra, wie het gesê dis 'n okkultiese simbool? Dis interpretasie van mense. Maak het sin. As ek byvoorbeeld 'n ring dra, wat die Davidster op het, en ek het nou nie so ring nie, maar as ek so ring het wat die Davidster op het, of 'n hangertjie het wat die Davidster op het, is dit nou 'n kultiese simbool? Net so interessant oor die Davidster, en dan kry jy die mense, ja, maar as jy nou die sirkel om het, dan sit ongesteld. Net so ook interessant, ook in Capernaum, daai was die Davidster. Die simbool van Salomo was daai selfe ster, maar met die sirkel om. Was Salomo se simbool gewees. So was Salomo nou die Antichrist.
Verstaan jullie wat ik probeer te zeggen? Dat dateert terug in die, van die eerste tempel af. So wie het geïnterpreteerd? Nou kom je zo, neem hem aan wat zwak is in je geloof, nie oor sy gevoelens te oordeel nie. Die een glo dat de mens alles mag eet, maar hij wat zwak is, eet groente. So wat probeer je sê, as ek het dus een beetje kan draai om te sê. Die een glo dat die mens alles mag eet. Vir die een glo, ek kan een symbool dra, ek mag een kruis dra, dit maak niks saak, want dit bring my nie nader van God, aan God, en vat my ook nie verder, verder van hom weg nie. Dit beïnvloed glad nie my verhouding met die Heer nie. Dis dit vir my iets wat vir my iets beteken. Na? Die een glo dat die mens alles mag eet, maar hy wat zwak is, eet groente. So hy wat zwak is, gaan vir sê, oh, jy mag gelijk kruis dra nie, stam moet so symbool. Moet nie omdra nie, moet nie meer in jou kerk ken nie, moet nie meer huis heen nie. Wel, ek wil vir die mense sê, wat in die erretje trek, moet asblief in ons kerk te kom, daar staan drie kruise binnen in ons kerk. Dis een probleem hoor. Moet ook nie dan verder aan my boodskappe luister, want o, ek dra een kruis. Kan julle sien hoe sinneloos is dit? Dis een sinneloose debat. Hy sê, vers 3, hy wat eet, moet hom wat nie eet nie, nie veracht nie. En hy wat nie eet, moet hom wat eet, nie oordeel nie. Want God het hom aangeneem. So die Here sê vir ons, as jy voel, dis vir jou soos, weer het gesê, wie interpreteer die symbool, die mens. As jy voel, dis vir jou verkeerd, laat het wees volgens jou geloof. Verstaan jy, dis jou saak. As jy voel, dis hier, dan doen jy dit nie. As jy nie die kruis wil, dan doen jy dit nie. As jy dit nie wil, dan doen jy dit nie. As jy nie, dan doen jy dit so. Maar hy sê, moet nie oor die ander persoon oordeel nie. So moet nie die ander persoon wat het wel doen, hoe, jy is nou een Satan, uit my huis uit. Dat is hele verstand wat ek bedoel daarby. Vers 4, hy sê, wees jy wat hy is knag van een ander oordeel? Hy staan er vol met betrekking tot sy Heer. So wat hy sê, elke persoon staan in verhouding met God, vir homself. Elke persoon staan in verhouding met hom, by God, met homself. Hy sê, maar hy sal staande bly, want God is machtig om hom staande te hou. Die een acht die een dag boor die ander, die een dag, al die dag gelijk. Hy praat hier bijvoorbeeld van die Sabbat. Een sê, oei, jy moet die Sabbat onderhoud. Die ander sê, nee, ons onderhoud, die Sabbat is vir ons vervulling Christus. Hy sê, laat elkeen in sy eie gemoed ten volle oortuig wees. So wat sê, whatever floats your boat. Dit wat jou oortuiging is, doen dit. Dit gesê, wie interpreteer die goed? Hy sê, hy wat die dag waarneem, neem het waar tot eer van die Here, en hy wat die dag nie waarneem, neem dit nie waar nie tot eer van die Here. En wie eet, eet tot eer van die Here, want hy dank God. En wie nie eet nie, eet nie tot eer van die Here, en hy dank God. Want niemand van ons leef vir homself nie, en niemand sterf vir homself nie. Want as ons lewe, leef ons tot eer van die Here, en as ons sterwe, sterf ons tot eer van die Here. Of ons dan lewe of ons dan sterwe, ons behoort aan die Here. Precies het in hy gesê, in hy vorige gedeelte waar hy gesê het, as ons God lief het, word ons deur God geken. Daai symbool wat ek dra, die hangertjie wat ek dra, of die ring wat ek dra, of die iets. Kijk, hoor my mooi wat ek hier sê, ek kom weer eens terug op my punt, maar kijk, die vrymeselaars, hulle dra die vrymeselaars symbool, die winkelhaak met die pas, en ons weet, dit is een vrymeselaars symbool, ons weet dit is dit. Maar kom ons vat een voorbeeld, nog een voorbeeld wat ek vir julle kan geef van die symbool. Die symbool van die AGS kerk, die kruis en die kroon. Dit, die AGS kerk, hulle interpretatie daarvan is, na die kruis kom die kroon. Nou, ek is nie deel van die AGS nie, maar ek gebruik hulle as een voorbeeld. Na die kruis kom die kroon. Dis wat dit vir hulle beteken. Dis wat dit vir hulle symboliseer. Maar in die vrymeselarij is daar een orde. Daar is een sekere orde, wat daai selfde ding as hulle symbool het. Nou, wie is daar recht, wie is verkeerd? Hoor julle wat ek probeer sê? Die duivel is een copycat. Dan gaan hy verder. Hy sê, dan gaan hy van ons verder, so hy sê vers 9, want hiervoor het Christus ook gesterwe en opgestaan en weer levend geword, om oor die dode sowel as die lewende te heers. Maar jy, waarom oordeel jy jou broeder? Of jy ook, waarom veracht jy jou broeder? Wat sal ons, want ons allemaal sal voor die regterstoel van Christus gestel word, want daar is geskrywe, so waaragtig as ek leef, sê die Here, voor my sal elke knie buig en elke tong sal bely, so sal elke van ons dan vir homself aan God rekenskap gee. Mense, ek wil eindelijk op die ding kom om vir jou te sê, wat lewe ons in insettinge van raak nie, smaak nie, roer nie, aan nie. Ons is vrygemaak in Christus. Wie die Seun vrygemaak het, sal waarlik vry wees. Een symbool, een kruis, of een ring, of een ietsie, bring my nie nader of vat my weg van God af nie. Wie interpreteer symbole?
Wat saak maak is wat in jou hart aangaan en hoe jou verhouding met die Here lyk. As jy God lief het, word jy deur God geken. Het jy God lief? Dit is die vraag wat jy moet vra. Nie of draai jy kruis of draai jy nie kruis nie. En ek dink wat hierdie boodskappe doen en wat hierdie video's doen van hierdie ouens wat hierdie goeders nou so aanvat. Hulle maak eintlik skade in die koninkryk want hulle hou mense in gebondenheid. Want hulle self is swak in die geloof. En daarom wil ek vir jou vandag sê, ek en jy leef vir God. Of ons lewe of ons sterf, ons leef vir God. Alles wat ons in die lewe doen, doen ons vir die Here. Moenie laat die duivel jou vreugde kom steel nie. Moenie laat die duivel jou stielslag en verwoes nie. En ek wil vir jou sê, lewe jou lewe in vryheid in Christus. Dan gaan ek, en ek wil afsluit weer met die gedeeltekie wat ek gelees het in Kolossense. Daar is in Kolossense hoofstuk 2 vers 20. As jy dan saam met Christus die eerste beginsels van die wereld afgesterf het, waarom is jy asof jy nog in die wereld lewe onderworpe aan insettinge, soos raak nie, smaak nie, roer nie, aan nie? Ha? Hoor jy wat sê die woord van Here? Almal dinge wat deur die gebruik bestem is om te vergaan volgens die gebooie en leringe van mense, wat alhoewel het 'n skyn van wysheid het, in eie sinnige godsdienst en nederigheid en in gestrengtheid teen die liggaam geen waarde het nie, maar strek tot versadiging van die vlees. Dis 'n godsdienst wat deur mense gekreëer is. Mense, laat ons bly by wat die woord van die Here ons leer. Hou jou oog gevestig op Jesus, die voleinder van die geloof. Laat ons ons wedloop loop, die oog gevestig op Jesus. Nie op allerhande ander goeders nie. As die Seun jou vrygemaak het, sal jy waarlik vry wees. Vader, baie dankie vir hierdie woord. Ek wil bid, Here, dat mense die hart sal sien waarmee ek hierdie woord gebring het vanmôre, Here. Dat mense sal verstaan dat U ons vrygemaak het, dat ons vry is in Christus. Dat ons nie in insettinge lewe soos raak nie, smaak nie, roer nie, aan nie. Maar Here, dat ons in vryheid kan leef, want U het ons vrygemaak. En Here, laat ons kan besef, Here, as ons U liefhet, U ken ons. En ons word deur U geken. Van die Heilige Gees wat in ons woon, getuig saam met Godse Gees dat ons kinders van God is, sê die woord van die Here vir ons in Romeine 8. En daarom wil ek bid, Here, dat ons in vryheid sal lewe, dat ons die waarheid sal ken en die waarheid ons sal vrymaak, in Jesus naam. Amen.